So kort opgesom, wil ek vandag vir die swart en die bruin mense sê, dink voor jy besluite maak, dink voor jy jy krisis maak, voor jy uitbeweeg en haat koester en kwaad vir geld. Dis die vrugte van die Heilige Gees nie. Alright. Matteus 6:14-15, as jy ander mense nie kan vergewe, kan God jou nie vergewe nie. Ek weet nie van jou nie, ek wil graag vergewe word vir al my swakhede en foute en al hoe dit kan gebeur, is van ek ander mense vergewe vir wat die leed wat hulle my ook aangedoen het. En so wil ek vandag vir jou sê, jy moet onvoorwaardelik kan vergewe. Dis wat die voorbeeld wat Jesus vir ons kom wys het, na hy gespoeg en geklap en gelaster en 'n doornkroop sy kop gesit, sy klere van hom afgeloot het, wat hy aan die kruis vasgekap is, 'n spies in die sy gesteek het, het hy uitgeroep, Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Dis vergifnis, om iemand onvoorwaardelik te vergewe, soos Jesus Christus jou vergewe het, vir al jou swakhede en foute, soos hy daai mense vergewe het, wat hom so bespot en uitgelag het, om ander mense lief te hê, soos Jesus Christus ons lief gehad het. En dit wat ek wil vandag vir jou sê, dat, dis soos 'n vrou wat verkrag is, jy kan vir haar gaan vra, moeilik is dit om haar verkragter te vergewe, as hy dit kan doen, dis nie maklik nie, maar die dag wanneer die Here vir haar daai oorwinning en deurbraak in haar gees gee, om te besef en te verstaan, dis nie die persoon wat my verkrag het, wat die probleem is, dis die bose gees in daai persoon wat my verkrag het, dis Satan wat daai persoon gebruik as vesting, om al sy vuil werk te doen, die dag wanneer jy begin vleis eet in jou geloof en verstaan, dis Satan wat deur daai type mense werk, en jy vergewe, soos enige vrou wat haar verkragter moet vergewe, vra vir daai vrou, dis nie maklik nie, maar dit wat Jesus Christus vir ons kom leer het om te kan doen, ja, sy kry nie haar maagdelikheid weer terug nie, dis verlore, sy kry dit nie meer terug nie, die persoon wat haar verkragt het, het gevat, sy kry dit nie weer terug nie, maar sy vrede in haar gees en haar hart, en God het haar verlos en vry gemaak, van daai verkragting, om daai molestasie of betasting, so werk het met moord ook, baie van julle het 'n ouer of 'n kind verloor deur moord, en miskien 'n kind in oorlog verloor, miskien abortie. Op die einde van die dag, kom ons sê, jy sit met 'n situasie wat jou ouer vermoor is, deur wit, bruin of swart, maak dit nie saak nie, of deur swart, as dit nou so wil hê. Om daai mense te vergewe, gaan jou outomaties vry maak, van die ketting wat Satan om jou voete, want Satan wil hê, jy moet daai persoon haat, maar Satan het eindelijk deur daai persoon gemanifesteer om jou ouers of jou kinders dood te maak, en na hy dit gedoen het, sit hy daar een kant en hy sit en kyk jou nou uit wat jouself 'n Christen noem, hoe jy dit hanteer, en vra jy vir enige persoon wat sy man of sy vrou of sy kinders of sy ouers en moordenaars moes vergewe het, jy kom vry, ja, jy word verlos en vry gemaak en jy kry vrede in jou gees en jou hart wat nie die Heilige Gees vir jou kan gee, maar daai ouers of daai kinders of jou man of jou vrou is nie meer deel van jou lewe, hulle lewe nie net as jy klaar vergewe het nie, en dis om onvoorwaardelik te vergewe, dit wat ek wil vandag vir elke swart persoon sê wat vandag na my luister, ons wit mense het baie skade gemaak, ons het baie haat en wraak en bitterheid en seer veroorsaak, baie ongelykheid veroorsaak, en betuie is miskien mishandel, hulle ouers is geslaan of selfs vermoor, ons weet nie, ek kan nie namens almal praat nie, ek kan vandag vir jou sê, jy staan voor die deur om 'n keuse te maak, kan jy vergewe soos Jesus Christus onvoorwaardelik vergewe dit achter jou sit en vorentoe kyk en bou in hierdie land, of gaan jy vir die rest van jou lewe kwaad vir geld en in die laaste hou inkry en die laaste woord inkry en haat en koester en bloed laat vloei en op die einde van die dag dobbel met jou pad hemel toe en miskien jou moontlik hierdie land verder opmors en in 'n gat en laat val soos baie Afrika lande vir jou nageslag, vir jou kleinkinders 'n absolute gemors achterlaat. Dis jou keuse, jy kan vergewe vandag en jy kan saam met mense soos ek, 'n pad vorentoe stap, ek sien nie kleur raak, jy kan wit, bruin of swart, indeer, jy kan enige persoon wees, as jy in Jesus Christus glo, as jy my broer in die Here Jesus Christus, en as jy nie in hom glo nie, sal ek jou nog steeds op die pad met respect behandel, want dis hoe my Bybel my leer, en ek wil vandag vir sê, ek kyk vorentoe, jy gaan nie jou antwoorde in die verlede kry nie, jou antwoorde is vorentoe, saam met Jesus Christus, net hy kan hierdie land genees, gesond maak, verandering bring en herstel, dieselfde met ons, ons moet ons self kan vergewe, ons moet ander mense kan vergewe vir die leed wat hulle ons ook aandoen, wat ons ander mense aangedoen het,
Ons moet dit kan doen. Ons moet eers na onsself kan kyk voor ons vingers na enige ander persoon kan wys. Ek wil vir elke boer vandag sê, kyk hoe word julle beeste doodgekap? Hoe slapelose nagte wat alles van julle besteel word, skape, beeste, hoe julle vermoor verkrag word, besteel word, gehaat word, verneder word, vervloek word. Maar gaan lees jy Deuteronomium 28 vanaand. Vat jou Bybel. Gaan lees jy Deuteronomium 28, wanneer seën God te land en wanneer vervloek God te land. Dan gaan kyk jy hoe lyk die omstandighede rondom jou. En dan begin jy vra, dan luister jy weer na hierdie video, na hierdie leerstelling. Hoor wat ek vandag vir jou sê, geneesing begin by jouself, om na jouself te kyk. Hoe staan jou sake met die Here Jesus Christus? Gaan maak jy reg. Want toe jy mense doodskiet of vermoor of keel afsny daar by die grensoorlog of by die Anglo-Boereoorlog, was daar families wat daai klippe moes ontvang en wat daai seer moes gedra tot waar ons vandag is. Die woord sê, moet nie aan 'n ander mens doen wat jy nie in jouself gedoen wil hê nie. En ons was baie, baie onsensitief. Ons was baie onredelik. Ons was nie mooi mense nie. En dis ook om ons maai wat ons gesaai het vir hoeveel generaties, vir hoeveel verjare. Dis ook die probleem wat jy vandag sien. Dit sien net by ons samenleving. Dit kom geslacht op geslachte, kom het op wat hierdie haat en wraak veroorsaak het. En ons moet onsself vir nommer 1 kan vergewe, ons moet ander mense kan om verskoning vra vir wat ons gedoen het. Dis hulle keuses of hulle vergewe om vorentoe kyk saam met ons, en of hulle kwaad vir kwaad wil geld, en dobbel, en richting volg, en dan self probeer God speel. Op die einde van die dag sal die Here God daaroor oordeel, en sy perfekte wil moet geskied, en ons sal hom natuurlik loof, eer en prys, in goeie en slegte tye, want as jy saam met my opreg bekeer, 100% bekeer, dan moet jou oog, Kolossense 3 vers 2 tot 4, op Jesus en op sy koninkryk wees. Dit wat hier voor jou, dit wat jy hier voor jou sê, dit tydelik is nie verewig nie. Alright, moenie jou plaas vir afgod nie, moenie jou vrou en kinders en jou mans vir afgod, en al jou goud en silwer, jou mooi karre en strandhuise en bosplaas, dit gaan jou nie hel laat beland. Alright, wees dankbaar, en wees lief vir die Here, maar sorg dat hy op die troonstoel van jou hart sit, en vertrou hom, dat hy sal jou belang op die hart sal dra, dat geregtigheid sal geskiet, en loof en prys om in goeie en slegte tye, want al tree vandag op en sê, weet jy wat, ek sal my land, my plaas, my plot, met my lewe beskerm, as jy op die einde van die dag ook doodgeskiet word, of doodgesteek word, of keel afgesluit word, jy in elk geval niks van die plaas nie, en weet jy wat, Satan het jou naam as die trofee op sy kas, alright, so ek wil vandag vir jou wil sê, en wie stel jy jou geloof en vertroue in Jesus Christus en sy koninkryk, of stel jy jou geloof en vertroue in jouself en allerhande politieke partij leiers en ikone, mense wat self dink hulle is God, of ga jy saam met my vaststaan in die Here onvoorwaarde vertrou? Ek sê vandag vir jou, God gaan intree, God gaan optree, dit is nabyer as ooit. Staan vast op Exodus 14 vers 13 waar die Here sê, soos is die vijand vandag sien, so sal ons hom nooit weer sien, want die Here veg vir ons. En 2 Kronieke 32 vers 7 waar die Here vir jou sê, by ons is meer as by hulle is menslike mag, by ons is die Here God wat veg vir ons. Maar dan moet jy in geregtigheid en regverdigheid voor die Here staan, jy kan nie bloed op jou hande hê en rondhoer, en alles wat hierdie Bybel jou verbied om te doen, so lewe of God nie bestaan nie, jou sabbadag onheilig, homoseksualiteit, jy is bezig met vrymeserry en broederbonders, en jy is met dwellings bezig en abortie, en jy betas kinders, molesteer kinders, bezig met mensenhandel, bezig met geldwassery, betaal jou belasting, jy is wetteloos, egbreek pleeg, hoerery, dronklap, kan die Godse seën oor jou lewe verwag, as jy so lewe nie, you must walk the talk, jy moet die voorbeeld kan stel, verstaan jy, jy kan nie swaai en draai aan die woord van God, en compromise aan die woord van God nie, jy moet die voorbeeld stel, en dit wat ek vandag vir julle wil sê, 'n beter Suid-Afrika begin by jouself, vat jy verantwoordelikheid vir jouself, verstaan jy, jy wil nie, wrokke en kwaad en bloedlijn vloek hulle allerhande goeders oor jou skouer draf van jou voorgeslag, en die vat jy verantwoordelikheid
Vat jy verantwoordelikheid en sê, Here, ek en my huis sal die Here dien. Ek soek nie daai goed of dit hoerery, 'n hoergees is of dit moord is, okkulte, afgodsdien, valse geloof. Ek soek dit nie deel van my lewe nie. Gaan vir sonde blys, gaan vir bevryding. Staan of vir Jesus, staan of vir Jesus. My bevryding is op Facebook beskikbaar. Op die bevrydingsblad van Staan of Jesus. Elke dag is dit beskikbaar. Gaan werk daardeur. Daar's getuienisse. Daar stap 1, 2, 3, 4 wat jy kan deurwerk. Die eerste stap is die vraelys. Die tweede stap is waar die grond goed en reg voorberei word, sodat jy die Bybel 100% verstaan, dat ons op dieselfde vlakke beweeg. Die derde vlak, as jy alles 100% verstaan, dan is dit die bevryding. Stap 3 is die bevryding, deel 1, 2, 3 en 4. En as jy dit klaar deurgewerk het, hart op jou sonde bely, dan is dit die Koort Jordaan wat jou vry maak, is die Heilige Gees wat jou gaan verlos en vry maak. As jy daar klaar is, luister jy gedeelte nummer 5 van stap 3, wat die troonkamer gebed is. As jy daar klaar is, dan luister jy na stap 4, wat die wysheid wat met jou gedeel word, na jou bevryding, dat jy siel, gees en vlees gereinig gesuiwer, ga werk daardeur, kom in suiwerheid en heiligheid, jy as priesterhoof en koning van jou huis, vat verantwoordelikheid vir jou vrou, jou kinders, jou gesin, loop jy voor en laat die Here oordeel straf en vergeld, God se hand is uitgesteek om ons allemaal te help by te staan in die land, maar hy is een regverdige God, een regverdige regter, hy sal nie jou kant kies, net omdat jy sê, jy is 'n Christen nie, you must walk the talk, en weet jy wat, sonde belydenis en bevryding is alles skriftuurlik, Jesus Christus het self demone uit mense uitgedryf, die grootste voorbeeld van bevryding, is die besetene van Gadara in die Bybel, gaan lees dit, Jesus Christus het boosheid uit daai ou, uit daai persoon, die besete van Gadara uitgedryf, en toe sy normaal soos ek en jy is vandag, wat die boosheid uit hom uitgedryf, siel en gees, so bevryding en sonde bly is alles skriftuurlik, en hoe wil vanaf jy sê, ons het baie huiswerk om te doen, ons word mislei en verlei, deur swak, slegte politieke leiers, hoor wat ek vir jou sê, en as daar eerder hout en peter op die vuur gooi, as wat hulle water op die vuur gooi, en ja, ons sien hoe tart Julius Malema ons uit, en hoeveel ander mense, wat kiel de boer, kiel de farmer, shoot to kill, en al hy nonsense sing, weet jy wat, hulle hou nie daarvan nie, maar as jy enige neerhalende woorde vir hulle spreek, of jy hou die ou landsvlag, of jy sing die stem, dan wil hulle haar uit hulle koppe uittrek, maar weet jy wat, nee, dit is precies hoe dit werk, en dis hulle ammunisie, as jy kwaad met kwaad vergeld, as jy op die einde van die dag die een wat in hierdie land op die oomblik die grootste prijs gaan betaal, want Satan gaan kapitaliseer, en dis wat hy doen, hy mok jou, verstaan jy, hy tart jou uit, hy wil hy moet in die gat val, en jy moet reg in eie hande neem, jy moet jou oorwinning, jou kracht soek in jouself, en nie in God nie, en dis ook wat ek altyd sê, stil bly is ook een antwoord, bid 2 Korintiërs, 6 vers 7, ons wapen vir aanval en verdedig om die wil van God te doen, jou wapens vir aanval, vas en bid, daar is geen krachtiger wapens as dit nie, hoop en vlees, kyk in gees, dit is waar ons grootste fout le, en ons het baie huiswerk om te doen, so ja, beter Suid-Afrika, begin by jouself of jy wit, pink, pers of swart is, en jy moet kan vergewe, Matteus 6, 14, 5, as jy ander mense jy kan vergewe, kan God jou ook nie vergewe nie, so makkelijk soos dit, en dit wat ek wil vandag vir jou sê, jy hoef nie te vergewe nie, jy hoef nie aan jouself te werk, jy kan nog steeds haat en kwaad vir geld en jou koels recht kry en jou messe skerp maak vir moord en oorlog en bloed, dis jou keuse, verstaan jy, elke knie sal buig, elke tong sal bely, maar jy is op jou eie, ek sal nie saam met jou op pad stap, ek is jammer, ek luister na die stem van die Heilige Gees, ek luister nie na mense in die koning, politieke partijleiers en Woorraad Woltemaat is, wat daar in die stede is, waar rond met sy 10, 11 impies, probeer die hele show run en homself afneem, om te kyk hoeveel likes hy op Facebook en TikTok kan kry, en ek sê vandag vir julle, jy teken jou eie doodsertifikaat, met alle respect, as jy nie een opdrag van God af kry nie, dan bly jy stil, jy staan terug, en jy bid vir hierdie land, en onthou nie, daar is baie kinders, wat opkyk na ons, nie net onder wit nie, maar onder swart en bruin ook, en amal, daar is nie een wenner in oorlog nie, ek dink die meeste van julle vandag kan saam met my praat, daar is nie een wenner in oorlog, daar was nog nooit een wenner in oorlog nie, en ons kinders, ons, die jong mense van vandag,
kyk op na ons, ons is groot volwasse mense, ordentlike besluite te maak en oplossings te vind, en as ander mense wil bly uittart en skiet vir die dood van 'n sekere bevolkingsgroep, hy gaan dit doen tot hy nie meer aandag kry nie, hy geniet homself wat hy daar uitspreek, maar op die einde van die dag, God sal oor hom oordeel, die oordeelstraf en vergelding kom God toe volgens Hebreërs 10 vers 30, 31, maar hoe meer jy dit kos gee, hoe meer jy hof toe hardloop, hoe meer gaan hulle jou uittart, en die dag wanneer hy nie meer daar is, is die volgende ene dag, en so sal hulle ons bly uittart, en weet jy wat, moet dit nie kos gee nie, dis al wat ek vandag sê, van my kant af, moet dit nie kos gee nie, daar is die tyd om terug te staan, en gebruik jy in raai finansies, om mense in plakkerskampe by te staan en te help en te ondersteun met weeskinders en weeshuise en ouetehuise en selfs hospitale en weduwees, gebruik dit tot voordeel, sit dit in goeie grond, hierdie mense, jy, as jy wil haat, gaan jy haat, verstaan jy, en as jy dit nie voor almal kan doen, nie ga jy dit in jou kamer doen, dis jou hart, dis jou gees, dit is wat daar binnenkant uitmanifesteer, en as dit jou gelukkig mag wees ons om te stry, ek moet eerlik waar sê, met Kudessa, Evie de Klerk, Nelson Mandela, is daar contract gesluit, en baie mense daar handig gevat, die contract gesluit, ons kyk voort, ons gaan hierdie land bou ten voordeel van demokrasie, en al hoe demokrasie kan werk, as daar respect is vir mekaar se geskiedenis, se geloof en kultuur, en natuurlik se taal, en die dag wanneer dit nie meer daar is, die gaan dit absoluut in 'n gemors ontaard, maar ons los die oordeel, straf en vergelding vir die Here, maar daai dag is 'n contract gesluit, en daai dag het almal die keuse, gaan ons vergewe, of gaan ons haat, gaan ons vergewe, of gaan ons kwaad vir kwaad vergeld, elke van ons weet op wat die stoel jy sit, en ons moet dit verantwoordelikheid vat, vir die besluite wat ons van hier af maak, ons moet pas op, baie van die westerse lande, Europa, Amerika, het is sterk financieel, en het baie finansies in hierdie land ingedruk, of het tot voordeel van onsself of nie, maar het ons steeds gehelp bou aan hierdie land, en financiële inspuitings, ja, baie van ons politieke leiers het hulle self verryk met die finansie, dit kom nie altyd by die plek uit waar dit moet nie, maar ons moet pas op om die hande wat ons help, en wat vir ons kos gee, en wat bystaan en help weg te klap, mens moet baie, baie versigtig wees vandag, en ja, dis maar net die raad wat ek het vir elke mensie buiten, ek sien hoe kies mense kante, hierdie ene is vir Oekraïne, hierdie ene is vir Rusland, ek wil vir jou sê, as jy een van die mense kies, in elk geval is jy so in die wereld, en jy verstaan het nie, want God het absoluut niks met oorlog uit te waai nie, God het absoluut niks met enige bloedvergieting of moord uit te waai nie, gaan lees maar SAGARIA 9 vers 9 en 10, Jesus het gekom om die vrede te bring, nie die swaard nie, verstaan jy, om die wapens, die pyle te breek, en om vrede af te kondig vir die nasies, van die een hoek uithoeke van die wereld, tot by die ander uithoek van die wereld, gaan lees dit, wie gryp na die swaard, sal val deur die swaard, so is baie belangrik, jy kan regtig sien, of mense eie God is, of hy na homself luister, of hy na Satan luister, of na ander mense, of hulle na die stem van die Heilige Gees luister, en dis die vinnigste wat jy sien, of mense die Heilige Gees gelei word of nie, en dis hoekom die woord sê, geseend is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word, nie een van daai lande, Oekraïne, selfs Rusland, het enigszins resultate of vrugte van mense wat na die stem van die Heilige Gees luister, wat die Bybel uitleef, en wat hulle opdragte van die Heilige Gees afkry, maar ek wil vandag net vir elke van julle sê, as ons byvoorbeeld Israel, as vyandskap sien van Suid-Afrika, en môre koop Zimbabwe, en een of ander, hoe kan ek sê, eenheid in met Israel, en die besluite wat hulle maak, op die einde van die dag, is een besluit wat toelaat dat Israel al sy wapentuig, sy kanone, sy wapens, sy vliegtuie, alles op die grense van Suid-Afrika kan kom plaas hierbuiten kan. Geen het ons steeds nie vir Suid-Afrika die reg om Suid-Afrika, om Zimbabwe venters te gaan skiet en beheer te vat en die mense dood te maak daar en net reg in eie hande te neem. Elke land is afsonderlik verantwoordelik vir sy eie dade, keuses en besluite en op die einde van die dag is dit ook iets wat automaties in Rusland sy gezichte gaan ontplof, dit is automaties so, Suid-Afrika kan nie vir Zimbabwe vertel wat in hulle land moet gebeur nie, so kan Zimbabwe ook nie vir Suid-Afrika vertel wat in sy land gebeur nie, dit is waar wederzijdse respect inkom, wat ook al die keuses besluit is, op die einde van die dag moet jy jouself gaan vra, die optredes wat daar
geeskaleer het, kom het van die Here af, ja of nie, het hulle na die stem van die Heilige Gees geluister, ja of nie, want ek sê van daar sou waar daar God in die hemel is, daai oorlog het absoluut niks met God en sy koninkryk uit te waai nie. Jesus het alles geprofeteer in Matteus 24:25 en in die verskillende ander evangelie boeke het hy alles geprofeteer. As dit in elk geval nie waar word, die beteken dat Jesus Christus het gelieg en dat die Bybel nie die woord van waarheid is, nie so maklik soos dit. Ek sê vanaf julle, daai oorlog, enige oorlog, het absoluut niks met God en met sy koninkryk uit te waai. Die mense raak later hulle eie grootste vyand. Daar's net een groter vyand as Satan en sy bose koninkryk en dit is jy jouself, die eie ek. Ek het dit al soveel in my bediening in my lewe gesien, hoe mense hulle eie grootste vyande word. Outomaties is Satan net daar om meer hout en petrol op die vuur te gooi en outomaties begin mense mekaar doodmaak, vermoor en so kry Satan geestelike kettings oor ieder en elk van hulle wat ander ene vermoor. En so kom daar 'n donker wolk en vloek bo oor land en hulle grou hulle eie gate, op die einde van die dag is hulle vir hulle eie val verantwoordelik. Maar mooi dag daar verder, mag die Here hierdie woord seën. Vrede, shalom, vrede word vir almal toegewens. Dankie vir die voorreg om hierdie woord, hierdie brood te breek. Mag die Here se perfekte wil geskied. Die koerse wil of Satan se wil of jou wil of die wites of die swartes of die breine se wil of oorseese lande en politieke leiers en partye en konings se wil en al hierdie geldmagnate se wil en mag die Here se perfekte wil geskied in Jesus Christus se kosbare naam. Ek dank U vir die voorreg om hierdie woord te breek in Jesus Christus se kosbare naam.